2 kwartaal 1 gekies soos aangedui op bladsy 52 in die KHWV. Hierdie is my ritmestasies. Ek gemaak gebruik van dowel sticks wat ek aangekoop het en geverf het rooi en geel. Nee. Leerders gebruik die dowel sticks om ritmebewegings uit te voer. Hulle spring oor stokkies wat parallel op die grond geplaas is, met een been en dan met twee bene. Die doel van hierdie stasie is dat die leerders ritmiese bewegings kan uitvoer terwyl hulle spronge beheer. Hulle verbeter ook hulle tydsberekening en koördinasie deur beweging met vaste ritme te kombineer. Soos my flitskaart aangedui.